Hallo, my naam is Sanja Smit en vandag doen ons die tema winter. So, ons groot vraag rakende die tema is: wat is STEAM? So STEAM is 'n leerervaring wat ons vir leerders bied deur die vakgebiede van lewensvaardighede soos wetenskap, tegnologie, ingenieurswese, kuns en wiskunde, alles in een op die wetenskaptafel uitgebeeld. Leerders leer deur probleemoplossings te skep, innoverend te dink, krities te dink en ontwikkel vaardighede vir hulle later in hulle toekoms. So kom ons begin sommer by die S van STEAM, wat science is. Hier is my wetenskapstasie waar ek vir die leerders uitbeeld dat water in 'n vaste stof kan verander, wat dus ys is, en dan die temperatuur van die twee verskil. So water is nie warm nie, dit gaan jou nie brand nie, en ys is baie koel. As ons die koppie ook oplig, kan die leerders sien waar die ys reeds begin smelt het en reeds begin terugkeer na 'n vloeistof. Daarom is die pyltjie hierso wat wys dat dit van 'n vloeistof na 'n vaste stof toe verander en weer eens van 'n vaste stof terugkeer na 'n vloeistof as dit in kamertemperatuur is. Dan volgende, die T, technology, wat tegnologie is, het ons 'n termometer hier waar die leerders daagliks in die week van die tema winter kan kyk wat is die temperatuur die dag, en dan kan ons dit vergelyk later in die week. Hier is ook 'n foto om vir die leerders te wys dat die pyltjie of die sal laer wees vir winter en hy sal hoër wees vir die somer of wanneer dit warmer is. Dus het ek ook 'n tablet hierso met die weer, so dan kan ek saam met die leerders gesels dat dit nou 23 grade was, vanoggend vroeër was dit 17 grade, en so kan ons net oor die weer praat wat dan aansluit by die tema tegnologie en winter. Volgende doen ons ingenieurswese. So elke leerder gaan so 'n blou kaartjie ontvang. Hier het ek klaar 'n voorbeeld gemaak van 'n igloo. Hier is ook 'n foto van hoe 'n igloo werklik lyk en ook stapgewys om vir die leerders te wys hoe om een te teken. Dus gaan elkeen 'n kaartjie kry en ook potlode en hulle moet vir my 'n igloo ontwerp. Nadat hulle hulle igloo ontwerp het, is die klomp materiale waarvan hulle kan kies, soos doppies, toiletpapierrolle, strooitjies en lang stokkies. Hulle sal natuurlik ook gom kry en groepe werk en dan hulle eie igloo vir my moet bou. Ons kan ook gesels hoekom is hierdie nie, dit is 'n 2D vorm, dis nie 3D nie, dit is nie stewig nie. Dus gaan ons ons eie igloo bou dat hulle die verskil tussen 'n stewige voorwerp en 'n nie stewige voorwerp kan erken. Dan het ek ook my temabord met al die naampies wat ons gaan bespreek en ook stewels, handskoene, missie, serp, alles met hulle woordkaarte. Daar kan die leerders nou verder leer dat die materiale, of sekere materiale hou ons warm, ander hou ons koel, en dan gaan hulle ook die geleentheid kry om hulle eie missie te maak. Hulle gaan 'n papier kry, al die nodige materiale, en dan maak hulle eie unieke missie. Hier is ook nog voorbeelde, en dan nadat ons dit afgehandel het, sal die leerders 'n kans kry om met die voorwerpe op die tafel vir Pikkie die pikkewyn aan te trek en hom meer soos 'n winter pikkewyn laat lyk. Laastens gaan ons op na wiskunde. Hierdie is ons sneeuvlokkie balle en dan gaan ek vir die leerders vra hoeveel balletjies dink hulle is hier binne. Ons gaan bietjie daaroor gesels en dan gaan ons een vir een die balletjies hier binne tel, en dus is dit waar die M van STEAM by mathematics, by wiskunde inkom. Ek het vergeet van die A, arts, wat kuns is, en dan die is my tematafel en dit is my benadering van STEAM. Ek hoop julle geniet dit. Dankie. Ek net die tafel bietjie. Maar dis fyn. Moet ek bietjie nader? Dis fyn.